Goeiemôre familie, ek hoop het gaan lekker met julle en dat het goed gaan met julle en dat julle so geseend is en dat julle uitsien vir die naweek, maar daar is nog steeds een dag oor en dis Vrydag. So vanochtend is het my voorreg om julle te bless met die devotional en ek wil vir julle een stukkie lees uit Filippense uit wat Paulus kom skryf. So voordat ek dit lees wil ek net die context gee en die Heere is so, maak my net so bewus van om te rejoice in hierdie seisoen, om letterlik vreugde te vind, maak nie saak wat hou my vas nie. En ek lees hierdie stukkie in Filippense en my hart is net so bewus van vreugde, van hoe Jesus ons op 'n plek bring en ons moet vreugde kies. Vreugde is ongelukkig 'n keuse van ons kant af om Jesus te ontmoet. Ons kan nie vreugde kry nie, joy kan ons nie op ons eie kry nie, ons kan dit net kry deur Jesus te ontmoet, maar ons moet 'n keuse maak van ons kant af om Jesus te gaan ontmoet, sodat ons gevervul kan word met vreugde. So hoor gou wat skryf Paulus in Filippense. Hy sê, "I want you to know, dear ones, what has happened to me has not hindered, but helped my ministry of preaching the gospel, causing it to expand and spread to many peoples. For now the elite Roman guard, governors, officials overseeing my imprisonment has plainly recognized that I am here because of my love for the anointed one." So hier is twee goedjies wat ek gaan met julle wil deel. Paulus vind homself hierso in 'n tronk. Toe hy die brief vir Filippense geskryf het, was hy in 'n tronk gewees. En hy kom op 'n plek wat hy sê, maar ek wil julle aanmoedig, kerk, familie, ek wil julle aanmoedig, moenie dat hierdie julle mindset kom afbreek rondom want ons besig is om te werk nie. Hy sê inteendeel, moenie soos do not be hindered. Hierdie het my vorentoe gestoot. Hierdie het my gestoot daartoe waar toe God my wil hê. Alhoewel fisies het dit gelyk ek is in 'n tronk. Ek is vasgemaak in ketangs. Soos dis wat ons fisies sien. Ek en jy kan getuig van dit deesdae. Ons is vasgemaak in ons huise. Lockdown in plaas van laer gaan, gaan dit lyk het of dit weer hoër wil gaan. En alles kom net en sit ons in ketangs. Alles kom sit ons in tronke. Ons finansies kom sit ons dalk in ketangs en tronke. Maar ek wil hê jou verklaring in hierdie seisoen moet wees soos wat Paulus was. Do not be hindered. Maak seker jou mind is op God gefokus en nie op die probleem nie. Do not be hindered, but be renewed. Maar wees excited, want God is besig om te werk. En dan as julle verder in Handelinge gaan lees, in hierdie hele situasie, het toe Paulus en Silas hulle oog fokus op Jesus, toe die tronkse deure vir hulle oopgegaan, want hulle fokus was op Jesus gewees. Wanneer ons fokus op Jesus is, maak nie saak hoe die ketangs rondom ons lyk nie, maak nie saak hoe die tronk rondom ons fisies lyk nie. God het jou daar geplaas en hy het 'n plan vir jou. Do not be hindered. Gebruik daardie situasie om die koninkryk van God te boost en te verkondig waar ook al jy is. En dan ook sê hy in die volgende vers, "They knew that I'm here from, I'm the one that loves the anointed one." Kan jou werksomstandighede, kan die mense wat jou dalk in die tronk sit, getuig dat hierdie is iemand wat lief is vir Jesus. Want as hulle dit nie kan getuig nie, dan moet ons begin vra. En dit klink nou baie hard en baie kras, maar familie, ek is so lief vir julle en ons hart is dat julle opgelig moet word. Ons almal bevind onsself. COVID-19 kom steel by ons almal, maar ons mindset moet gefokus wees op Jesus en dit wat mense van ons sien moet wees, but he is the one that loves Jesus. Hy is die een wat iets anders het, daar is ander geer aan hom, en dit is Jesus, dit is sy liefde vir Jesus. So familie, ek seën jou hiermee, mag jy hierdie week wat kom, die naweek, sy liefde ontdek en sy liefde ontmoet, en mag jy vervuld wees met vreugde. Amen.